Twee identiese sfere, P en Q, dra onderskeidelik ladings van plus Q en minus 2Q. Sfeer P oefen 'n elektrostatiese krag met grootte F op sfeer Q uit. Watter een van die volgende verteenwoordig die grootte van die elektrostatiese krag wat op sfeer P deur sfeer Q uitgeoefen word? Die korrekte antwoord is B, F. Sfeer P oefen 'n elektrostatiese krag met grootte F op sfeer Q uit. Nou die volgende deel van die vraag word bietjie moeilik gefraseer. Ons verwys daarna as die leidende vorm in Afrikaans. Wat is die grootte van die elektrostatiese krag wat op sfeer P deur sfeer Q uitgeoefen word? Kom ons maak dit makliker. Kom ons gaan herskryf daardie deel in die bedrywende vorm. Wat is die grootte van die elektrostatiese krag wat Q op P uitoefen? Nou, volgens Newton se derde wet oefen Q dieselfde krag F terug op P uit, maar soos jy kan sien, dit is in die teenoorgestelde rigting. So, as P 'n krag F op Q uitoefen, dan oefen Q 'n krag F op P uit. En dit is B.